So na 'n week wat baie dinge gebeur het en net nou hierdie dag was dit natuurlik weer Moedersdag gewees. Is moeder hierdie naweek nie by die huis nie. Sy karjakker in die berge rond. En ek het dit goed gedink om die kroos te voed met 'n goeie snoek. Nou hierdie snoekkom is Woensdag blykbaar gevang, Donderdag gevlek en hy het gister hier in die Kaap aangekom. So ek het hom gevang gekry daar in 'n vrieskas. Hy is kliphard gevries. En as ek nou so 'n bietjie kyk na hierdie snoek, ergens het sy stert. Ek wonder wat het daar gebeur, of hy 'n fight gehad het voor die tyd of was dit 'n fight na die tyd gewees. Maar hierso is 'n groot vet ou bul wat hierso lê. Ek weet nie so mooi van die cholesterol nie. Vis is groot genoeg vir cholesterol gewoonlik en reg daarvoor, maar ons sal later vanaand sien as hy op die kole is en ons sien hy vet so afdrup, dan wonder ek nou of ek vir my vrou moet wys hiervan en of sy hierdie video gaan moet sien. Maar ek sien uit om te sien wat hier uitkom. Hierdie ou bil gaan lekker smaak en ek gaan hom heel moontlik bietjie dokter met 'n soet sousie wat saam met knoffel gaan. En die soet sousie sal heel moontlik ietsie brand in hê, iets wat lei soos 'n chili sousie wat ons dalk 'n soet sousie daar kan insit. Maar hou maar die spasie dop en geniet hom en tot later weer. Die vuur is aan die gang. Hier word sommer nou van die vorige pizza deeg sommer uitgerol om net 'n vinnige versnapperingkie te maak met 'n bietjie olie en lekker kruie en speserye wat so vinnig gaan bak in die oond. Ek is besig om hier sous te maak. Hier binne-in is nou regte botter en knoffel wat ek net gepulp het. En dan het ek ook van my sous hier ingebring. My koskarmenaatjie se chili sous. Dit is 'n lekker aftreksel van chilies van 'n chili jam wat ek maak en die sous wat ek dan daarmee saam gebruik. En ja, hy gaan so op die vuur net simmer en later gaan ons dit vir die vis gebruik. Kyk nou net hierso, kom ons kyk hoe hy gereis. Oh wow, kyk net hierso hoe lyk hy hierdie broodjie. Dit gaan nou lekker wees. Hy moet nou in die oond kom. Ja. Wat sien?